Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. Ja, dit is al reeds die 7de April 2025. En die tyd loop. Ek wil vanmôre net iets kortliks in jou gees laat insak. Ek ervaar vanmôre hier's mense wat na my luister en na my kyk. En jy is so moedeloos want jy voel jy bid en niks gebeur nie. Dit voel vir jou God antwoord jou nie. Maar ek wil vanmôre vir jou vertel. Hou goeie moed. Moenie ophou bid nie. Moenie ophou God vertrou nie. Sy woord sê vir ons: Ek ken julle gedagtes van ver af. Met ander woorde, jy dink dit nog, dan weet die Here daarvan. Jy dink nog hoe jy hom gaan vra, dan weet hy wat die antwoord moet wees. So goed ken hy jou. Hy sê die hare op die hoof is getel. Die Engelse Bybel sê it is numbered. So belangrik is jy vir hom. Hy het dit genommer. En jy sê nog steeds, ja maar pastoor, my gebede word nie geantwoord nie. Ek bid al 'n week, ek bid al 'n jaar. Maar dan wil ek net vir jou sê, daar is 'n skrif in die woord wat sê, julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid. Hou op God vertel wat hy moet doen. Hy weet. Ons moet begin kyk wat ons moet doen, dat ons gebede beantwoord word. Hoorie, wat sê die woord? Hy sê, nog voordat julle vra. Nog voordat julle vra, weet ek wat julle verlang. Nou my gebed vanmôre vir julle is, voordat jy nog vra, weet God wat jy verlang. En God sal antwoord. Bid in geloof. Hy sê in Jakobus, die gebed van die geloof sal die kranke genees en die Here sal hom oprig, selfs al het hy sonde gedoen. Maar ons bid dikwels 'n ongelowige gebed. Nou sê die woord van die Here, julle moet bid met geloof. Die gebed van die geloof het groot krag. Wees geseënd. Hou aan bid. Moenie ophou nie. Moenie moedeloos raak nie. Meng jou met moontlikheidsdenkers en mag God jou deurdra in hierdie dag. Tot ons weer praat. Mooi bly hoor. Totsiens.